Goeiemôre vriende in ons Here Jesus Christus. Welkom by ons oggendoordenkings van Uit die Woord Digitaal. Wat 'n voorreg om hierdie nuwe dag in die naam van ons Here te begin. Mag die Here ons harte open vir sy woord en mag die Heilige Gees ons versterk in die geloof. Dankie dat u by ons inskakel. Ek is Dominee Adrian Swart. Ons lees vanmôre Openbaring 5 vers 9. U is geslag en het met u bloed mense vir God losgekoop uit elke stam en taal en volk en nasie. Die lied van die Lam sê die verlosters sal uit elke stam en nasie en oor die hele aarde kom. Die baie tale waarin die Bybel vertaal is en die nog groter getal waarin die Nuwe Testament of gedeeltes van die Bybel beskikbaar is, teken vir ons 'n goeie prentjie van hoe sendelinge in baie lande deur hulle harde werk besig is om Christus en sy evangelie te verkondig. Dink 'n oomblik na, broeder en suster, oor die omvang van die geseënde werk wat al die sendelinge oor die hele aarde doen. Christus het gekom as soenoffer, nie net vir ons sondes nie, maar vir die sonde van die hele wêreld. En om die groot werk van die ganse mensdom se verlossing te voltooi. Toe die deel van die werk afgehandel was, het Jesus die res aan sy volk toevertrou. En hy reken daarop dat hulle die boodskap van verlossing tot aan die uithoeke van die wêreld sal neem. Net so heilig en goddelik as wat Christus se aandeel in die onmisbare aanvang van hierdie taak was, so heilig is die tweede deel van hierdie opdrag, om siele oral tot die kennis en aanneming van hierdie groot saligheid te bring. In die lied van die Lam wat ons vind in hierdie teksgedeelte in Openbaring 5, vind ons 'n dubbele waarheid. Die Lam op die troon het vir al die nasies en stamme op die aarde verlossing gebring. En die kerk van die Lam het die opdrag gekry om deur die Heilige Gees die boodskap van verlossing deur Jesus Christus na die hele wêreld uit te dra. Sendelinge het inderdaad 'n onuitspreeklike en 'n heerlike opdrag en taak. Ons sal dit eers reg verstaan wanneer ons die ontelbare groot skare wat uit elke nasie, stam, volk en taal bestaan, voor die troon en voor die Lam sien staan, met spierwit klere aan, palmtakke in hulle hande, wat uitroep: ons redding kom van ons God, wat op die troon sit, en van die Lam. Openbaring 7 vers 10. Mag die Heilige Gees ons vandag diep onder die indruk bring van die wonder van sendingwerk. Net soos die Lam homself aan die dood oorgegee het, sodat almal die blye evangelie kan ontvang, moet ek en jy volkome en onvoorwaardelik aanbied om so te lewe en te sterwe, dat siele gelei kan word na Jesus Christus en dat die Lam van God uiteindelik deel kan word van alle mense se lewe. Die lied van die Lam wat voor die troon van God moet opklink, moet 'n getuienis wees van die goeie werk wat ek en jy in hierdie wêreld gaan doen het, naamlik om die evangelie van redding aan alle mense te verkondig. Mag vandag vir ons 'n geseënde dag wees. Kom ons getuig waar ons ons ook al mag bevind en ons deel die goeie nuus van die verlossing in Jesus Christus met alle mense van die wêreld. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie dat ons vandag 'n nuwe dag uit U hand kan ontvang. 'n Dag wat U aan ons uit genade gee om U kerk en koninkryk te bou. Ons loof U en prys U en aanbid U vir wie U is. Dankie vir Jesus Christus wat die Lam van God is wat na hierdie wêreld toe gekom het om vir ons redding en verlossing te bring. Laat ons hierdie goeie nuus met almal deel. Plant U self U woord in ons monde. Gee ons vrymoedigheid deur die Heilige Gees en laat ons oral die goeie nuus van verlossing met alle mense deel. Ons vra dit alles, Here, nie omdat ons dit verdien nie, maar in Jesus se naam alleen. Amen. Dankie vriende, 'n mooi dag vir u.